Goedemorgen vrienden en vriendinnen, baie welkom bij jullie woord voor die dag. Ik vertrouw dat het een baie speciale aand gehad. Ik zeg het maar elke keer, want ik wens het zo so voor jullie. En dat jullie die tegenwoordigheid van die Heere baie speciaal in die dag gaan hee. Vooral als we nou een beetje gaan kijken naar die schrift, dat is een prachtige gedeelte wat ik met jullie wil deel. Maar ik ga nou dit met jullie deel. Zoals je kan zien, ik heb niet meer plek hier op jullie stoel nie. Ik vraag niet meer vragen, ik neem niet meer besluiten nie. Maar gister het hulle hier aangekomen. En ik was nogal blij geweest. Hulle twee maatjies saamgebring, twee Duitserskies, een mannetje en een vroukie. Die mannetje het sy leiderhosen aan en die dame het haar dindel aan. Nou, sy kyk net dankie so goed, hulle het te oulik gelyk. En ek dacht, oké, ek kan dit hanteer. En ja, toe ons gaan huis toe. En toen ons binnen in die huis is, toe roep Ploet aan my. Hy sê, opa, iemand kom kyk. Ach, my wereld. Toe ek daar op die stoep kom, toe is daar een waarvrag vol mense. En ek het nie geweet, jy sien, daar staan een Ploet daar, hy kan het amper sy oog glo nie. En natuurlijk, daar moet natuurlijk nou een nar onder hulle wees. En hy sê toe vir my, sy naam is Kornei. Hy het ook so bril aan sy Kornei en daai bos geel haar is, Kornei. Ek sê, waar kom jy Kornei? Hy sê nie, sy naam is altyd Kornei gewees. Ek woon op Kornei by hom afgekyk het, maar hy is die plaaslike nar daar by die circus. So ek het vir hom ook baie welkom gesê. Maar arme Pluto. Pluto het net sy gezicht toegehou en gesê, opa, ek weet nie wat gaan ons doen nie. Nou, ek kan maar vir julle sê, dit lyk maar een bykie donker tyd vir ons. Dit lyk maar een bykie rof sal gaan. Die klomp is toe nou daar by mekaar. En ek het hulle so gekyk, en toe ek nou besien, maar dis een hele groepie mense, toe sien ek, wel ons het een probleem met al hierdie mense. Nou ja, dis nou maar daar naartoe, ons nou maar deur die ding met werk. Oma het gesê, ach, daar is nog altyd nog plek vir iemand. En sy sal sorg dat die kos reg is. En nou gaan ons nou aan vir vandag. Nou wil ek ook vir julle noem, hierdie is die voorlaaste episode van die beertjies. Daar is nog een episode, en soos Dominee Johan aangekondig het, gaan daar volgende week so 'n paar veranderings wees in ons uitsendingsskedule. Ek het nooit geweet, ek so woord in my lewe sê, uitsendingsskedule gaan daar so 'n bietjie veranderings wees, maar as hy volgende week vir ons iets daar oor sê, en onthou net maandag, is ons baie speciale vasdag. En kom ons vra dat die Here vir ons baie speciaal daar gaan sê, en die eer behoort aan hom vir die voorreg om so vasdag te kan hê. So dis die voorlaaste een, dat gaan nog enetje en dan gaan ek vir julle vertel waaroor hierdie hele beertjie verhaal gaan. Vriende, ek wil vir julle nooi en saam met te lees uit die volgende psalm, een bedevaartslied, psalm 127, kostbare tekst wat baie mense aanhaal en wat baie bekend is. As die Here die huis nie bou nie, soeg die wat daarin bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat het beskerm te vergeefs. En dan die rest van die psalm gaan oor die wyse waarop God betrokke is in ons aktiwiteite as mense. Want God geëer word. En julle sal sien die psalms wat gelees het sover, hierdie bedevaartsliedere, het een fokus en dit is God. En die wyse waarop ons dan ook die aangesig van die Here soek. En daarom wil ek vir julle nooi in die tyd as ons planne maak. Kom ons ken die Here in ons planne. Nou daar is sekere broeders hier wat saam mee sal stem, al die broeders ek en sal saam stem. As jy besluite neem in jou lewe, bewaar jou siel as jy nie vrou daaroor inlig nie. Dit is nag. Dit is moeilikheid. Jy kan nie verduidelik as jy haar nie daarin geken het nie. Ek wil vir jy sê, dis 1 miljoen keer onberekenbaar erger wanneer ons besluite neem sonder om die Here daarin te ken. Hierdie twee tekste sê vir ons iets baie interessant. Hy sê die huis behoort aan God. God is die bouer. En God is die een wat beskerm. Hoe kan een mens dan planne maak sonder om die Here te ken daarin? En dis waar my vertrouwe en vertroosting lê in hierdie dag saam met ons. Ek wil tog vir die nooi, moenie langtermyn planne maak op hierdie stadium in jou lewe nie. Alles verander by die dag. Jy dink jy kan planne maak vir volgende jaar, skryf dit sommer nou maar af. Volgende jaar weet niemand hoe dit gaan wees nie. En juist in die tyd wat ons so onseker is wat het voorlê, weet ons iets wat seker is. God is in beheer. As jy planne maak, maak het korttermyn planne, maar ken die Here daarin. Ons situasie is tydelik, die effek mag miskien baie langer wees, maar ken die Here in jou planne. As enige iemand vir jou vra, wat gaan jy doen om te in die situasie sê,
Ek en die Here het nog nie besluit daaroor nie, of die Here en ek het nog nie besluit nie, of ek wag nog vir die Here, of wanneer jy besluit neem, sê, God en ek het die besluit gemaak, ken die Here in jou besluite, ken die Here in jou benoudheid en jou vrese ook, die Here ken jou hart, daarom moet jy hem nie uitlaat, en dis bitter gevaarlik. Die Bybel sê, dis vergeefs om te bou, dis vergeefs om te waak, dis te vergeefs om enig iets te beplan, en die Here nie daarin te ken nie. Alles wat ons doen sonder die Here, is in elk geval tot 'n mislukking gedoen. Kom ons eer die Here en sê, Here, in hierdie dag ken ons U in alles. Kom ons bid net saam. En so, Hemelse Vader, wanneer ons U naam groot maak, dank U sê dat U is die Skepper in elk geval. U is in elk geval teenwoordig by ons. U ken ons harte. Beter as dat ons ons eie hart ken, ken U vir ons. U ken môre, U weet wat voor, U het Januarie al geweet van wat in hierdie tyd sou gebeur. Geen mens kon dit ooit raai nie. En U het dit al klaar geweet. En wanneer ons terugkyk op hierdie legkaart van die begin van die jaar tot nou toe, dat sien ons oral as Here waar U vir ons ondersteun het. En die slans ons ook nie alleen los vir die toekoms nie. Seën my boeties en sissies, al die kinders, seën al ons mense, Here, vir almal wat luister ook na hierdie opname. Onderneem asseblief vir hulle dat hulle U teenwoordigheid baie spesiaal sal ervaar as ons almal sê ons ken die Here en alles wat ons beplan oor droom en graag wil hê ook in die lewe. Al die eer behoort aan God. Amen. En so vriende, vertrou dat julle sal 'n vredevolle dag hê. Ervaar stabiliteit in jou lewe. Daar's 'n pragtige woord wat praat, in Engels praat van resiliency, dat jy in hulle praat van jy dans terug. Daar's 'n mooi Afrikaanse woord sê, kom ons wees veerkragtig in die Here. Ons niks gaan ons onderkry nie. Die Here is ons koning en saam met hom is ons meer as oorwinnaars. Soos die Here wil, sien julle môre weer. Totsiens vir die dag. Totsiens. Hallo. Dankie dat jy hierdie boodskap gekyk het. Asseblief onthou om die boodskap te like. Druk hy duimknoppie, like hom, druk die share knoppie daaronder, deel hom gerus met jou vriende en jou familie. En vriende, asseblief druk daai rooi subscribe knoppie en maak seker jy klokkie knoppie langs hom ook druk om kennisgewings te ontvang. Ons is op alle sosiale media platforms by Facebook, Twitter, Instagram en natuurlik YouTube. Ons webtuiste is www.gesinskerk.co.za en ons wil graag hê jy moet met ons kontak maak. So Here seën en totsiens. O ja, maak kontak by info@gesinskerk.co.za of skakel die kerkkantoor by 087 255 827. Bye.